Goeiedag, dit is maandag die 15e april en weer eens het ek een lekker geleentheid om met jou te kan gesels hier uit my kantoor hier in Moraletta Park in Pretoria. Ja, die woord saai, wanneer een mens saai, dan sal altyd te oes. Nou hierdie naweek het ons een wonderlike naweek gehad, daar aan die kant Belfast, Mpumalanga, koue plek, net so bykie af, is Kobus en Melinda, hulle se plaas Doringkop. En daar het ons by mekaar gekom. En wat een wonderlike naweek was het nie. Behalwe die feit dat die kos en al die dinge lekker was en mense moeite gemaak het, alles was net perfect. Kom paas en seuns by mekaar uit, slaap in die eenvoudige tentjie, doen aktiwiteite saam met mekaar, klein, simpel goeikies. En skielik kom pa eindelijk achter dat daar is eindelijk een kind in almal van ons, is dat een kind wil so graag net opkyk na pa. En die belangrikste ding wat een kind ooit van een pa wil hee, is sy tyd en sy erkenning. Hy wil net weet, hy is ok, hy is Superman, hy is sommer alles, Spiderman, you name it, dis wat een kind wil wees, en hy wil net weet, dat sy pa dink, hy is belangrik. En dis hoekom het so belangrik is, dat ons kinders identiteit moet gee. Jy moet jou kind vertel wie hy is, jy moet vir hom sê, ek glo in jou, ek staan achter jou, jy is een eister, pa back jou. Belangrikste dinge wat jy ooit in jou lewe vir 'n kind sal hê. Jy weet, ons is so besig om ons kinders by mekaar te maak, dat hy moet enig weet, ek was so goeie pa, want ek het vir hom baie geld gelos. Dis glad nie wat 'n kind wil hê nie. Jou tyd is baie meer werd as al die geld in die wêreld. Dit het ons hierdie naweek gesien. Ek wonder, die kinders wat daar was, sal altyd terugdink in daai baie spesiale tyd wat my pa en my spandeer is. Vanoggend, terwyl ek hier sit, stap een baie goeie vriend van my in, van Dubai, ou Abri, prachtige jong man, en hy sê vir my, hy onthou die heel eerste kamp wat ons daar gehad het, was hy daar, hy en sy seun Ben, en hoe hulle sê, hulle gaan terug soen toe, want hulle gaan hy memories gaan hulle soek. Wel, as hulle daar kom, die plek lyk so mooi, dit het baie verander, en is sommer een wonderlike plek. Nou, wat wil ek vir jou lees vandag? Die rede kom ek het sê, is dat kinders se lewens word verander, wanneer pa's met hulle tyd spandeer, en pa's verstaan, hoe belangrik 'n kind is, hulle het ons nooit het geleer nie. Nou kom ek sê vir jou, dat Hosea 4 vers 6 in die Bybel sê, my volk gaan ten gronde, sê die Here, weens 'n gebrek aan kennis. Dit beteken, as ons nie weet wat om te doen nie, wat moet jy doen? Niemand het jou geleer nie. Jy maak maar so gemaak en laat staan, en jy het maar by jou pa geleer, en daar het baie dinge verkeerd gegaan tussen jou en jou pa. Jou pa is so, omdat sy pa hom so geleer het, so vir geslagte lang gebeur dinge met ons. En dan wonder ons, hoekom het ek so uitgedraai? Dis my pa se skuld, en sy oupa se skuld. Ergens moet dit stop, dit stop hier by jou. Dit gaan nie jou kind toe nie. Al die slegte goed van jou pa, gooi dit weg. Al die goeie goed, hou dit, en begin jy nuwe dinge. Hier sê hy, my volk gaan ten gronde as gevolg van gebrek aan kennis. En omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. Omdat jy die kennis verwerp het, omdat jy nie belangstel om te leer by iemand nie, gaan ek jou verwerp. Hoor die mooi. Hy sê, sodat jy my die priesterambtie sal bedien nie, en omdat jy die wet van God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Oeh, hier is hard, ne. Wie sê, God, is dit nie so dat ons baie kinders sien? Ek kom by baie skole as motiveringsspreker. Weet julle, daar is baie kinders by skole wat nie eens weet wie Dawid is nie. Hulle lees nie die Bybel nie. Hoekom nie? Want hulle ouers lees dit nie. Hulle ouers het destyds nog by die skool en ergens op 'n kerkkamp van Jesus gehoor. Generasies gaan verander as ek en jy hulle nie van Jesus vertel nie. Dis hoekom dit so belangrik is. My volk gaan ten gronde as gevolg van gebrek aan kennis. Ek wil vandag vir jou sê, ek en jy het 'n groot verantwoordelikheid om ons kinders te bid en tyd met hulle spandeer en hulle identiteit te gee. Vertel hom hoe great hy is. Hey, jy is great man, ek glo in jou, hier is een high five man. Jesus het jou baie lief. Het is baie belangrik om vir 'n kind te sê wie hy is. Nou ja, hierdie kamp was wonderlik. Die saad is gesaai, die woord is gesaai. Ons bid dat die Here sy werk sal doen. Nou ja, ek wil net hierdie inligting vir jou gee, en die volgende kamp, dan gaan jy versekerlik saam. Is jy in? Ek glo jy sal wees. My maand, om die draai, het ons weer 'n kamp, en dan wil ek geen verskonings aanvaar nie. Koste sal betaal word, daar is mense wat sal borg, en ek sal graag wil hê jy moet saam gaan. Jy en jou seun.
al is hy ook al 30 jaar oud, maak die saak nie. Ons leer ook jou om jou seun te seën. Nou, kom ek bid vir jou, Here, baie dankie vir 'n splinte nuwe dag, vir 'n nuwe week. Dankie dat ons beste voorlê. Dankie dat U goed is vir ons. Dankie dat U ons baie lief het. Dankie vir hierdie naweek. Dankie vir hulle wat geborg het. Dankie vir hulle wat die saad in die grond sit sodat daar oes sit. Dankie vir kinders wat by hulle papas uitgekom het. Dankie Here, U is 'n wonderlike Vader. Ons loof en prys U naam. Amen. En amen. Weet dat Jesus jou onbeskryflik baie lief het en dat jy beste voorlê. Totsiens tot 'n volgende keer.